Het is Nikki Leroux van die Maatschappij Advertiser. Ek is met Elsie Harmse, voorzitter van Women for Business in George. Elsie, vertel vir ons wat die initiatief is wat vanoggend hier geloods is. Nikki, die initiatief is dat ons graag die vrouwens van die hele Garden Route, nie net George nie, wil ons die geleentheid gee om een platform te hê vir netwerk. Ons wil netwerk tussen vrouwens in besigheid. So dit gaan nie oor 'n besigheidseienaar wat 'n vrou wees nie. Elke vrou wat ergens te werk of betrokke is, het 'n gifting, het talente, het iets om te gee, 'n storie om te vertel. Ons is ma's, ons is besigheidsvrouwens, ons is vrouwens van mans. Ons wil hulle allemaal motiveer om te sê, kom ons kom by mekaar, kom ons gee wat ons het, kom ons netwerk saam en kom ons ontwikkel die vrouwens van ons area. So vandag was die eerste van die netwerksessies? Dit was die heel eerste sessie wat ons vandag gehad het. Ons beplan om so 4 sulke sessies 'n jaar te hê, wat dan die formele sessie is. Dis nie die tussendeur netwerk met mekaar nie, maar wat ons dan 'n baie goeie gasspreker wil hê, wat kom en ons as vrouwens bietjie bemagtig en weer bietjie motiveer en wat weer dan daar ons koneksies met mekaar kan by mekaar trek. Hoe gaan dit nou typies verskil van die typiese sakekamer wat ons in dorpe onder? Ons het nie lede geld nie in die eerste plek en die belangrikste van alles is dis 'n netwerkgeleentheid. So jy hoef nie te behoort aan die organisasie nie. Dis 'n geleentheid wat geskep word vir enige dame in die hele Garden Route om aan dit te behoort en die platform wat daar geskep is te kan gebruik vir hulp, vir raad, vir om jou produkte te verkoop en om daardie geleenthede te gebruik. As 'n vrou wat nou vandag nie hier kon gewees het nie in die toekoms wil aansluit, hoe maak hulle? Definitief, hierdie was nou die eerste geleentheid, so ons gaan hierdie vrouens gebruik om dan vir ons weer die netwerk uit te sit om ander vrouens in te trek en te bemagtig en te kontak, sodat as ons 'n volgende geleentheid het, dat ons dan weer nuwe vrouens by het. Elsie, baie dankie.